Welkom by die tweede horror game van die aand. Die ding se naam is Night Clerk. Die ding se naam is Night Clerk. Ons het dit nog nooit gespeel nie. Ek weet nie eintlik waaroor dit gaan nie. Ek het vergeet ek het dit gehad. So ek neem aan jy werk by 'n motel en jy werk nagskof. So kom ons gaan in. Enter. Enter. New game. Night 1. Moenie vir my sê is 'n Five Nights at Freddy's tipe situasie nie. Oh, na. O nee. Okay, so ek neem aan hierdie is waar ons werk. Hey! Oh, wag, sommer dadelik. Okay, wag. Kom ek sit my fan aan. Ek nodig die ventilasie is warm. Okay, fan is aan. Wag, my persoon, hoekom is daar bloed op die mat? Ek het nou net begin met my shift. Wat soek jy? O, wag, is die manager. Sorry, sorry meneer, sorry. Ek was besig om te praat met 'n irriterende spam caller. Okay, kom ons gee vir die manager gou 'n lekker stem. You made it. Good. All right. You're on until 5. If someone asks for a room, check them in, write the name in the book, give them the key. That's about it. It's usually quiet on the weekends. If anyone needs anything, you answer the phone. You won't be there. I won't be there until morning. Oh, and there's a sticky note on the side of the monitor. Just some small things that need doing if it gets slow. Okay. Ooh, ons het security kameras. Chanel met die 20 bits. Baie dankie vir die 20 bits. Ek waardeer, baie dankie. Okay, daar's hy. Wat's hierdie? Kalender. Ooh. Security camera. Oh, wag, ons is soos legit, ons het 'n full-blown security camera. Welkom by die Kobus Motel. Hoe gaan dit? Hoe kan ek jou help vandag? Hi, ek is hier buite. Is jy nog steeds oop? Sorry. Ek het nie gesien of iemand by die lesenaar sit nie. Nora, ek beloof jou ons is nog oop. Ek beloof jou ons is nog oop. Nora! Nora! Nora, waar is jy? Ek soek jou geld. Hallo Nora! Hallo! Ek weet hier's niemand hier nie. Moenie worry nie. Dit beteken nie omdat ons 'n slegte motel is nie. Dit beteken net ons is so goed. Mense kan ons nie bekostig nie. Maar welkom by die Kobus Motel. Hoe kan ek jou help, Nora? Hallo, my naam is Nora, Nora Smit. Ek kom daar van Bellville af. I just need a room vir 2 aande. O, wag, sorry, vir net 'n aand. Sorry, ek's moeg. I'm really tired. En ek wil net gaan slaap. Okay, so Nora soek 'n kamer. Nora, moenie worry nie. Soos jy kan sien, ons is baie limited. Hier's baie mense wat hier slaap. Soos jy kan sien, ons het legit net een sleutel oor. So jy's baie gelukkig om 'n kamer hier te kon gekry het. So kom ek sign jou gou in. Kom ek sign jou gou in. Daar sê Nora, jy het 'n kamertjie by ons gekry. Kom ons gee jou die enigste een wat oor is. Soos jy kan sien, die enigste een wat oor is. Kamer nommer 104. Dit is jou spesiale kamer daai, Nora. Dis jou spesiale kamer daai. As jy enigiets nodig het, bel my. Ek is hier. Ooh. Ooh. Ooh, Nora, moenie worry nie. Dis tomatiesous. Vergeet daarvan. Nora, dis net tomatiesous. Ek wil net die sensitivity bietjie hoër stel. Sensitivity. Nee, sensitivity. Daar's hy. Okay. Daar's hy. Security cameras. Wag, waar's my sticky note? To-do list. Take out the trash. Empty the ashtray in room 107. Put wat? Put fresh towels in 106. Waar is die trash bags? Okay, daar is die towels. Wat's hier binne? Jessie, so ons werk hier so. Okay. Ons moet bietjie verf. Ja, ek het hulle gesê, maar dis net bietjie tomatiesous. Hulle moenie worry daaroor nie. Ja, wat het hier gebeur? Ek het die plek net oorgekoop. Ek het nie gesien wat die... Ooh, wag, hier's 'n uitroepteken. Nora, is jy okay? O, wag, net ooh. Ooh. Ek dink hulle het dit nie gemaak tot by die badkamer nie. Ek dink hulle het dit nie gemaak tot by die badkamer nie, maar weet jy wat? Dit gebeur. Moenie skaam wees nie. Dit gebeur. Hulle het seker 'n chili pepper geëet. Hulle gesê, pas op vir daai Nando spice. Dis rof. Jy moet weet om dit te hanteer. Kom ons haal gou die sigaret ensies hierso weg. Daar is hy. Wat het hier gebeur? Okay, julle, ons nodig. Wie van julle sal my motel kom renovate? Wie van julle sal my motel kom ringsting? Wag nee, moenie my hotel kom ringsting nie, asseblief. Julle moet dit kom decorate. Moet dit nie ringsting nie. Daar's genoeg ringsting wat die aangaan vir 'n paar aande. Okay. Wow! Hallo, meneer. Welkom by die Kobus Motel. Ons is die beste motel hierso in die Karoo. Soos jy kan sien, ons is fully booked. So ek moenie worry nie, ek sal jou iewers kan inwerk. Jy lyk soos 'n regte Suid-Afrikaanse boer. Sy naam is Clyde. Ek gaan jou Clyde noem, nie Clyde nie, ek gaan jou Clyde noem. Hallo, Clyde. Ja, wat sê jy? Ek kom daar so van die Vrystaat af. Ek is nou hier op vakansie. Ja, ek was nou net daar by die pub gewees. Maar wat sê jy? Ek soek nie enige kamer nie. Ek soek die beste kamer. Ek soek net 'n plek waar ek my kop vir die aand kan neerlê, verstaan jy? Ja, oom. Clyde, raak rustig, raak rustig. Ek sal nou vir jou sleutel gee. Kom ek skryf eers in die boek. Kom ek skryf eers vir Clyde in die boek. Hy lyk soos die KFC oom. Hy lyk soos die KFC oom. Oh, it's finger licking good, Clyde. It's finger licking good, my bra. It's finger licking good. Jy kan dit nie stry nie. Jy kan dit nie stry nie. Funny thing about the roadside places, people leave things behind all the time. Stuff that never gets picked up. You ever look through the old drawings around there? Wat? Clyde, vat net jou sleutel. Jy's weird, my uncle. Jy's weird. Wag. Wat bedoel hy? Maybe I should check those old drawers later. Ek check hulle nou. Net nou is daar 'n necklace of iets daar binne vir ons. Jy kan nie dit sê nie. Nou raak dit warm. Wag. Nou raak dit warm hier binne. Wag, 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 wag. It's getting hot. It's getting hot. Ek kom nou weer terug. Dis doodreg, Phoebes, dis doodreg. Hy lyk soos daai een streng onderwyser. O, oh, wag, ons moet die waarna toe moet ons die handdoeke vat? Clean towels in room 106. 106. 106. Hopelik is iemand hier daar binne nie. O nee, wat? Wat is dit almal met dieselfde ringsting posisie? Almal het dieselfde ringsting probleem, lyk dit my. Enigiets wat julle hier wegkruip, enigiets, enige lekker treasures vir my om te vind? Lekker tips even, 'n lekker donasie. Okay, never mind. Bra, wat het hier gebeur? Wat het hier gebeur? Weet jy wat? Ek begin nou agterkom hoekom niemand by die Kobus Motel kom slaap nie. Ek eet boerewors. Lekker slaap, lekker slaap. Badkamer so vuil dat hulle op die mat moet mors. O nee, sis. Maar ek kan nie dit sê nie. O, oh, wag. Hallo, hoe kan ek jou help, Clyde? Clyde. Die badkamerligte is besig om te hum. Wat? Wil hy nou, Clyde? Wil hy nou ek moet sy badkamer kom regmaak? Al my ligte is besig om te hum, tjom. Dis deel van die pakket. Jy kry 'n muskiet wat vir jou sing in die aand. Okay, nee, dit lyk my nie so nie. Wat is hierdie? Waar is ek, by the way? Ek dink ek's in die Karoo, ek's in die middel van nêrens. Julle, ek joke nie, hierdie was dalk nie 'n goeie besigheidsidee nie. Hierdie was dalk nie 'n goeie besigheidsidee nie. Ek dink ons moet toemaak. Ek dink eerlikwaar ek dink ons moet toemaak. Ons moet dit nie eers opgemaak het nie. Sit die fan aan. O nee, ons moet die fan regmaak. Eskom klop, hulle soek hulle krag terug. OK, ek dink dis dit vir die aand. Daar's hy. Jo, wag, nee, wat het ek julle gesê? Wat het ek julle gesê? Rags to riches. Ons is nou ewe skielik baie bekend. Ons is nou ewe skielik baie bekend hierso. Unknown, wie's dit? Front desk. Braaf bathroom light won't turn on. Won't turn off. Wel, jy moenie kla daarvan nie, ten minste het jy 'n badkamerlig. Ten minste het jy 'n lig. Moenie kla dat jou lig werk nie, moet kla as jou lig nie werk nie. Okay, kom ons gooi net die vuil goed weg, dan kan ons later worry oor hulle. Okay. So far so good. Wat? Fill the trash can in 101. Waar is die trash can? Hey, waar is dit 'n lekker boere hierso? Ek is besig om te luister na musiek. Hou op bel. Wat soek jy, Clyde? Clyde, jy's irriterend. Ja, nog net een ding. Die ysmasjien daar buite werk nie. Gaan maak dit reg. Clyde, Clyde. Dis 12 uur in die aand. Vir wat soek jy ys? Ek's besig om te luister na my liedjie. Ey, ey. Ja, nee, ons het 'n lekker radio hier in die gang. Wag nee, is daar net enigste song wat ons het? Okay. Okay, moet ek nou regtig die ysmasjien gaan regmaak? In die middel van die aand. Die man soek nou ys in die middel van die aand. Okay, Clyde, ons klaar nie. Clyde, is hier seker as nie iemand binne die ysmasjien nie. Daai ding klink nie meer vars nie. Daai ding klink nie meer vars nie. Ek gaan nie lieg nie. Daai ding klink of hy nou hulp nodig het of hy gaan ontplof. Ys vir die brandewyn. Daai man het gesê hy kom van 'n pub af, so dit is seker dit. Gaan nie eers lieg nie. Daai man het gesê hy kom van 'n pub af. Julle is seker reg met daai een. Ek gaan nie eers joke nie. Wie's daai? Jy gaan terug na jou kamer toe. Jy beter nie daar staan en pee nie, my chom. Clyde! Jy joke. Jy joke. Ooh nee. Ooh nee. Die man is nêrens. Die man is nêrens. Wat is hierdie? Die breaker. Bra, daar's 'n spook by ons motel. Ek het 'n haunted motel gaan staan en koop. Ek het 'n haunted motel gaan staan en koop. Hy's weg. Hy's weg. Ja nee, dis wat ek kry as ek 'n blerrie motel koop vir R24 op Property 24. Legit. Dit was nie die regte Property 24 nie. Property 24, hulle verkoop net eiendomme vir R24, vir R24. Ooh nee. Julle, nou is ek bang. Nou wil ek nie meer hier werk nie. Ooh, wag, nee, ek's bang, uncle, ek's bang, ek's bang. Look through the drawers. Kom ons kyk maar deur die drawers. O, wag, shift complete. Dit was die shift gewees. Okay. Okay. Daai is 'n lekker shift. Ek gaan nie eers lieg met daai enetjie nie. Ons het net een random persoon gesien wat by ons motel staan. Weet julle wat? Ek kla nie oor daai nie. Daai is nie 'n groot probleem nie. Daai is nie 'n groot probleem nie. Ek dink dit was net Clyde. Dis Clyde wat sy ys kom haal het by die ysmasjien. Wat's volgende? What is next on the to-do list? My bra, ek het nou net ingestap. As dit nou weer die manager is, ek gaan bedank. Oeh, wag. Ek gaan nie bedank nie, uncle, ek joke. Goeienaand. Dis dieselfde as laas aand. Hou 'n oog op die foon en as enigiemand iets soek, doen dit vir hulle. OK. Weet julle wat? Dis 'n man wat weet waarvan praat hy. Frederik soek revenge. Nee. Los vir Frederik uit. Ons wil niks met Frederik te doen hê nie. Ons wil niks met ou Frederik te doen hê nie. Frederik is ongeskik. Frederik is 'n ongeskikte man. Die plek is haunted. Ja nee. Dis verby vir ons. It's gone. Ooh, wat 'n static was daai. Wag, kom ek sit my fan aan. Ek het vergeet van my ventilasie. Okay. Dit lyk alright. En ons ysmasjien werk. Solank ons ysmasjien werk, het ons nie 'n probleem nie. Solank ons ysmasjien werk, is ons sharp. Oh, ons het ons eerste kar. Awe bro, jy kry 5 ster service hier. Ek loop jou na die ontvangs toe. Ek loop jou na die ontvangs toe. Welkom by die Kobus Motel. Kom. Klim uit. Klim uit. Klim uit jou kar uit. Klim uit jou kar uit nou dadelik. Jy gaan nie hierso stop om my hier net in my driveway te slaap nie. Jy gaan betaal as jy hier wil slaap. Klim uit. Nou ek sal hier staan tot jy uitklim. Ek gaan gou my plakkie gaan haal. Wag. Jy dink ek joke? Jy dink ek joke? Ek gaan jou. Ooh, wag. Sorry tannie, ek was gou besig om iemand te dreig met 'n plakkie. Hallo? Ek nodig 'n kamer vir een aand. Ek's by die parking lot. OK, kyk hier. Ek weet dit mag dalk gelyk het of ek nou net buite was, maar ek beloof jou, dit was my tweeling. Jy mag maar gerus hier inkom. Ek het glad nie gesê ek gaan jou gooi met 'n plakkie nie. Ek het glad nie gesê ek gaan jou gooi met 'n plakkie nie. Ek gaan nou vir jou help. Baie dankie, Len. Ek sien jou nou. Sien jou nou. Okay, bye. Julle, ek het sopas vir Len gesê ek gaan hom gooi met 'n plakkie. Ek het sopas vir Len gesê ek gaan hom gooi met 'n plakkie. Ek het nie geweet dit was Len in die kar gewees nie. O nee, arme Len. Arme Len. Kom ek gaan help. Ons praat hier daaroor nie. Ons praat hier daaroor nie. Daai was nie eens 'n jump scare nie, bra. Daai was nie eens 'n jump scare nie. Dit was nie eens bedoel nie. Ek het nie geweet. Kyk hoe kyk hy vir my. Kyk hoe kyk hy vir my. Hy dink hy's so cool nou. Hy dink hy's die coolste bra op die blok. Brother. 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 Len. Jy maak nie reg nie, my chom. Ek wou vir jou die sleutel by die kar gaan afgee het. Die naam is Len. Nog net een aand om hier te slaap. Eerlikwaar, ek's bly om te sien jy het 'n liggie aan. Ek dog ek sou in die kar geslaap het. Len, jy is by die beste motel vir die volgende 2 km, want daar's nog 'n motel hier as jy nog net 'n bietjie verder gery het. Hulle is soveel keer beter as ons, maar weet jy wat, jy's eerste hier, jy het die kontrak geteken, jy mag hier ry nie. Welkom by die Kobus Motel. There's no going back now. Kom ek skryf jou gou op. En kyk hier, voordat jy my bel en sê jou kamerlig maak soos 'n muskiet, dis deel van die experience. Jy het betaal daarvoor. Jy het betaal vir die muskietlig. Jy het betaal vir die muskietlig, so jy kry dit gratis. Sharp, né? Sharp. Jy! Wie het gesê jy maak die deur agter jou toe? Jy! Len, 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 Len. Kyk hier, ons het respek hierso. Ons het respek in die werksarea. Ek sal vir jou sê, maak die deur agter jou toe. Hoe moet ek sien as iemand na my kantoor toe kom? Jy mag maar gaan. Laat ek jou weer vang dit doen. Jy beter nie daai kamerdeur toeslaan nie. Ek sal jou kom jaag. Die man het hier eens die deur toegemaak. Len is in die hondkamer. Len is in die hondkamer. Die man het nie eens die deur toegemaak nie. Die spook het die deur agter hom toegemaak. Arme Len. Arme Len. Ai, shame. Hy loop asof hy knyp. Hy man moet nou toilet toe gegaan het. Hy was dadelik toilet toe. Enige vreemde visitors op die kamera? Nee, wat, ons is sharp. Ons is sharp. Kom ons gaan maak so 'n paar goed reg. Kom ons gaan maak so 'n paar goed reg vir ons arme customers. Kan nie dat hulle in 'n gebreekte huis gaan slaap nie. Hallo. Wie ever? Ek sê julle nou dit was Clyde wat so gerook het. Ek sê julle, wat gaan in my arme kamer aan? Dit lyk my almal wil nie die badkamer gebruik nie. Wie was daai? Wie was daai? O nee. O nee, wie was daai? Wie was daai? My hart voel of het nou net gesien het. Bra. O nee. Daai was nie Len gewees nie. Daai was 'n lang persoon. Daai was nie Len nie. Daai was nie Len nie. En hy was hier. Wat soek hy by my kragboks? Wat soek hy by my kragboks? Maak net die deur toe, want daai man wil nou 'n free kamer score. Nou gaan ons daai kameras moet dophou, julle. Dit is nou tyd om my kameras dop te hou. Jy's te jonk om nou te gaan. Kom ons kyk. Dit was daai ou. Wie's daai? Wie's daai? Bra, ek het vergeet dis stage 12 load shedding. Die mense wat by Eskom werk, kom sit die krag manually by jou kragboks af. Daar's my krag af. Daar's my krag af. Die bra het vir Eskom gewerk. Hulle het my krag manually kom afsit. O nee, nou my arme besigheid. Len, ek weet die krag is af. Moenie worry nie, dis stage 12 load shedding. Ek het vergeet om vir jou te sê, my bra. Ooh nee. Nou kan ek nie eens die kameras kyk nie. Vir hoe lank gaan die krag nou af wees? 4 weke. Kom ek gaan kyk gou daar by die DV bord. Dalk Len, Len, Len. Len, wat het jy sopas by die kragboks gedoen? Wat het jy? When I walked up, the outside lights went dim, then came back on like a bad connection. Man, jy het 'n bad connection. Jy het my kragboks gaan staan en Peter daarso, nê? Len het ons kragboks geknip. Julle, Len het ons kragboks geknip. Len, jy joke. Die man het ons kragboks geknip. Maar ons ysmasjien werk nog. Hoe maak dit sin? Huh? Hoe maak dit sin? Kom ons verander gou die fuse. OK, fuse is verander. Fuse is nou verander. Manager, oh. Hey, ons is in die moeilikheid. Ons is in die moeilikheid. Ja? As jy die breaker gefiks het en buitekant die ligte is nog steeds af. Daar's 'n fuse box buitekant. Ek het dit gesien, my uncle. Jy hoef nie vir my te sê nie. Ek werk nou al 'n hele 24 uur hierso. Reset the lights and it should come back on. Ah, waar's die manager? Hoekom bel die manager my? Dit beteken hy werk, hy wil net nie ingekom het werk toe nie. Hy bel my omdat hy nie hier wil wees nie. Dis 'n swak manager. Dis 'n swak manager daai. Nee, wat? Nou moet ons weer terughardloop na daai arme fuse boxie toe. Die family group chat het probeer jou war, ja, jou honger die. Maar ek het nie geluister nie. Ek het nog steeds die motel gekoop. Daar was sopas iemand agter my. Daar was sopas iemand agter my. Ah, hulle was in die bos. Hulle was in die bosse gewees. O nee. Kom, ek gaan net rustig in my kantoor in waar my plakkie is. Daar waar my plakkie is, is ek veilig. Kan ek nie net 'n ruskans kry nie? Len, ek sweer ek gaan jou geld vir jou teruggee en jy kan in jou kar gaan slaap. Hallo? Die ysmasjien maak 'n weird geluid. Hoekom is almal so geworry oor die ysmasjien? Hoekom is almal so geworry oor die arme, arme ysmasjien? Daai ding doen absoluut niks aan hulle nie. Len, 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 Len. Het jy betaal om hier te slaap of het jy betaal om rond te loop die heel aand? Julle, Len is sketchy. Want hy was nou al buite gewees toe die krag afgegaan het en nou is hy buite, want die ysboks is gebreek. Ek sê julle nou, hoekom loop hy soontoe? Hoekom loop hy na die kragboks toe? Len! Len! Het jy al ooit vreemde oproepe gekry? Soos verkeerde nommers? My tjom. Hierdie man, ek gaan sy geld vir hom teruggee. Ek gaan sy geld vir hom teruggee. Brandewyn, brandewyn, brandewyn. Bly met op die brandewyn, Len het te veel. OK. Daai is nou reg. Jy kan nou gaan slaap, hoor. Hou op kla. Wat vang jy hier binne aan? Ek sien daai sigarette, jy rook in my kamer. Ja nee. Len gaan nooit weer welkom wees hier binne nie. Wie van julle dink ons moet Len uitskop? Wie van julle dink ons moet Len uitskop? Ek dink ons moet Len uitskop. Ek dink ons moet vir Len uitskop. Sommer nou. Sommer nou. Sommer nou dadelik. Sommer nou dadelik. Dis nie meer tyd vir hom om hier te slaap nie. Sy tyd het verval. Sy tyd het verval. Hy is nie meer welkom hier nie. Dis gone vir arme Len. Skop hom uit. Skop hom uit, ja, ons gooi hom. Ons gaan hom gooi. Kom ons sit die fan bietjie hier aan. Dit stink hier binne. Kom ons gaan gooi gou hierdie weg, want die mense weet duidelik nie om hulle eie goed weg te gooi nie. Dis maar die ding om 'n hotel te run. Jy moet alles doen. Jy moet alles doen. Enige vreemde goed op die kamera? Wat bet ek julle hierdie is Len? Wat bet ek julle hierdie is Len? Unknown. Is iemand daar so by die spreekkamer, hallo? Front desk. Wat bedoel jy front desk? Hallo? Hallo? Julle, iemand het my sopas gebel en hulle is nowhere to be seen. Wat was dit? Wat was dit? Ek het sopas 'n stuk glas gehoor. Ek het sopas 'n stuk glas gehoor. O nee, nou moet ek buitentoe. Oh no! Hardloop. Hardloop net. Moet dit nie overthink nie. Moet dit nie overthink nie. Ag, dankie tog. Ons is veilig. Never mind. Julle, ons is safe. Dit lyk nie of daar iemand op die kamera is nie. Iemand het hulle dop laat val. Nee wat, ons hoef oor niks te worry nie. Uiteindelik, niemand bel ons nie. Niemand bel ons nie. Ons het baie gedoen vanaand, joh. Daar sy, ons is uiteindelik klaar met die tweede aand. Ons is uiteindelik klaar met die tweede aand. Shift complete. Julle, ek sê vir julle, ons het 'n goeie besigheid hier, hoor. Goeie besigheid. Jy moet die office deur toemaak. Ek wil nie, want dan is ek ook bang die man is saam met my binne die plek. Nee? Ja. OK, julle weet nou al. Sit die fan aan vir die lekker lug, vir die vars lug. Kom werk ons kamera nie. Manager, die kamera werk nie. Goeienaand, daar is ook Kobus. Ek hoop het gaan goed. Ek gaan nie wat? I'm not going to keep you long. If anything small comes up, just note it. I'll check it in the morning. Huh? Ek wil net sien. Het Len al gery? Dankie tog. Julle. Julle. Dis tyd om te celebrate. Gooi 'n lekker emote in die chat. Len is weg. Len is weg. Gooi 'n celebrate. Gooi 'n celebration. Len is offisieel weg. Len is nie meer hier nie. Almal gooi celebrations. Len is weg. Len is gone, my people. Len is gone. Ons gaan nie meer sulke irriterende oproep kry elke 2 sekondes nie. Len is weg. Ek so bly. Ek so bly ons hoef nie te worry oor hom nie. Len is offisieel gone. Ons so bly ons hoef nie te worry oor Len nie. Oh, dis lekker. Dis 'n lekker tyd as ons hoef te worry oor Len nie. Len was 'n irriterende customer, ek gaan nie lieg nie. Dit gaan goed, dankie en daarso. Daar's hy. Ons het nou lekker Len se departure gecelebrate. En dit lyk ook daar's nie meer vreemde mense op die kamera nie. Hierdie gaan 'n regtig rustige aand wees. Take the trash out. Empty the trash bin. Put fresh towels. Ja, nee. Hey, hier's 'n kar. Hallo, kom draai hier af. Ek soek jou geld vir die aand. Kom draai hier af. Kom, o, jy ry 'n fancy kar. Ek gaan my pryse verhoog net vir jou. Ooh, check hy Chevy. Hey, papi. Jy, sommer die convertible. Die mooi convertible. Jy, uncle. Jy sien, hè, die normale prys is R100 'n aand, maar special offer net vir jou, 499. Ek weet, nee, ek weet. Dis 'n amazing special. Ek check jou daar binne. Ek check jou daar binne. Ons gee vir hom 'n shanana. Ons gee vir hom 'n shanana. Hallo Carla, hoe gaan dit? Welkom, welkom. Ek nodig net 'n kamer vir die aand. Ek sien buite. I just want something quick, one night. Doodreg, Carla, kom haal maar jou sleutel. Ek gaan nie weer daai selfde fout maak nie. Ek weet jy's op pad. Daar's hy. Ek het geweet Carla is op pad. Ek het geweet Carla is op pad. Dit is 'n mooi kar, dis 'n mooi convertible daai. Dis 'n mooi convertible daai. Dis 'n mooi een daai, hoor. Dit is 'n sharp enetjie. Carla. Hello, I'm Carla. Just one night. Sorry, I'm exhausted. Do you have a room that's quiet? Ek het myself nou gebreek vir daai. Ek het myself nou gebreek vir daai emote. Daai emote gesiggie, bra. Carla, ek gaan jou in die spookkamer inboek. Ek gaan jou in die kamer inboek wat spook. Kamer nommer 105. Ek dink jy en die spook sal baie goed oor die weg kom. Ek dink jy en die spook gaan baie vinnig oor die weg kom. Daai, ja, very good, very good. Ek dink hulle gaan fantasties oor die weg kom. O, wag, ons kan actually sien. Ek dink sy is al verby die kamer. O, wag, nee, daar gaan. Hoekom maak almal my kamer deur toe? Ah, die mense leer nie. Die mense leer nie. Very good, very nice, very good, very nice. Hi julle shame. Los vir Carla uit. Los vir Carla uit. Moet hy nie sleg sê nie. Moet nie vir Carla uit. Julle, onthou, dis nie ek wat die motel oopmaak nie, dis ons wat die motel oopmaak. Julle is net so goed soos 'n manager soos wat ek op die huidige oomblik is. Ons hanteer ons customers met pure satisfaction. Met pure satisfaction. O, wag, ek moet die sigaretas gaan skoonmaak. Ek moet die sigaretas gaan skoonmaak. Verkeerde kamer. O, wag, nee, dit is nie. O nee, ons moet die fan regmaak. Wie breek 'n fan? Ek dink nie eens iemand het geslaap in hierdie kamer nie. 104. O, wag, nee. Wie onthou vir die heel eerste persoon wat hier so was? Sy het binne daai kamer geslaap. Kom ek gaan kyk eens gou hierdie kar. Jy. Ja nee, 499 was te goedkoop. Ons moes 'n bietjie duurder. Ons moes bietjie 999 gevra het. Die tannie het mos geld. Carla, you have the money, money. Yeah. Carla. Hallo, is iemand daar so met die lesenaar? Ek dink iemand staan buite my deur. Okay, so eerstens, ek wil nie buitentoe gaan om te gaan kyk wie dit is nie. Wil julle daar gaan om te gaan kyk wie dit is? Ek gee die job vir julle. Ek gee die job vir julle. Julle kan, okay, nee, ek gee nie die job vir julle nie. Ek is julle manager. Julle sal buitentoe gaan en julle sal gaan kyk wie dit is. Julle sal gaan kyk wie dit is. Julle daarso. Julle. Check my klein manager handjie. Check my manager handjie. Julle gaan buitentoe gaan. Julle is ADT security. Julle is ADT security. Ja. Ja. Nommer 105 en jy sien iemand is buite jou deur. Oh nee, jy joke. Oh nee, jy joke. Jy joke. Oh nee! Die krag het weer getrip. Waar is die krag? Julle, ek's bang. Kyk hoe donker is dit. Julle is swak ADT. Julle het niks my gehelp nie. Hoe kan julle sien daar's niemand hier nie? Hoe kan jy sê, "Okay, ek's hier so, ek sien niks"? Daar's duidelik iets. Kom ons fix gou. Kom ons fix gou. Okay, dankie tog. Krag is terug. Ons is sharp. Krag is terug. Carla, ek's jammer, ek het niemand gesien nie. Carla, I have seen nobody. Moet my nou nie bel vir die res van die aand nie, ek's bang. Ek help niemand nie. Kesu's back. Back again. Shading's back. Ja nee. Kyk hier, Carla, ek weet nie wie dit was nie, is dalk jou verbeelding. As ek dood eerlik met jou kan wees. Die verbeelding. Die verbeelding skop hard. Dis maar net 'n perk wat jy kry hierso. Hoekom kry ek so min mense wat kom slaap? Hoekom kry ek so min mense wat kom slaap hierso? Where are you? Waar is my customers? Jy! Ek's legit in die middel van nêrens. Of hulle almal gaan slaap by daai hotel 2 km van hier af. Ek moes nie vir Len gesê het daarvan nie. Dis tipies Len. Hy het nou vir almal gaan sê daar's 'n beter hotel iewers te hier. Jy sê moet my vensters bietjie was, jong. Kyk hoe vuil is my vensters. Jy, sis. Jo, sisa. Hulle kom een op 'n slag, legit. Oh, sorry, dis seker nou Carla. Vragies. Hallo? Daar so by die spreekkamer. Ek is ernstig, asseblief help. Carla, ek was nou net buite. Ek het nou net van buite af ingekom. Waarvan praat jy? Julle, wie dink Carla is besig om 'n prank op ons te speel? Ek gooi jou Chevy met 'n baksteen. Jy's by die verkeerde motel, my tannie. Ek gooi jou Chevy met 'n baksteen. Asseblief, raak rustig. Carla? Carla, is jy okay? Asseblief sê vir my jy's okay? Wat 'n prank is die? Ek like nie jou pranks nie, Carla. Kom ek sit die fan aan. Dit stink 'n bietjie binne. Ek weet nie wat. My hart. My hart. Ah! Haibo. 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 Oh nee. Dis net haar ma. Dis 'n famous tamatie jam. Oh, nou is ek lus vir 'n tamatie jam. Wat is hierdie? Carla se necklace. Na julle. Wat gaan hier aan? Weet jy wat? As ons die deur toemaak, gaan ons volgende customer nie weer daarvan nie. Ons gee net 'n 50% discount. Hoe wag? Carla, lewe jy nog? O nee, is die manager. Okay, kyk hierso nê. Kyk hier. As 'n gas besluit om te loop in die middel van die aand, that is not on you. Don't go knocking on doors. Just note it and finish the shift. My chom. Ek dink sy's dood. Wie van julle dink Carla 100% waar? Ons gee 50% discount nê, maar ons kykie, kykie. Ons sit 'n 50% discount op. Maar dan boost ons die normale prys met 'n 50% increase. So daai 50% discount, daar's nie 'n discount nie. Jy maak nog so steeds 100% profit. OK, ek dink ons het alles gedoen vir die aand. Daai was 'n rustige aand, jy weet. Carla het vir ons tamatie jam gemaak. Ooh, lekker. Ons gaan net op 'n roosterbroodjie sit. Oh, ek het lanklaas roosterbrood geëet. Nou smaak ek 'n roosterbroodjie. 'n Lekker roosterbroodjie. Ooh, lekker. Frederik het Carla se arm gesteel. Oh nee. Ons het 'n probleem. Ons het 'n probleem. Ek dink Frederik staan buite ons deur. Ek dink Frederik is direk buitekant ons deur, julle. Nee, dit is eintlik 'n baie groot probleem. Frederik staan direk buitekant ons deur. Frederik, gaan bed toe. Gaan slaap. Frederik? Frederik. Frederik is weg. Frederik is weg. Frederik is gone. Ja, nee, dis verby. Ja nee, bedank. Ek meen dis my besigheid. Verkoop. Unknown number. You didn't check the door. Van watse deur praat hierdie unknown number? Ek was by die deur twee keer. You didn't check the door. En nou wil ek handdoeke kamer toe vat. Oh nee. Hardloop! Go! Hardloop net. Vergeet van Frederik. Hardloop. Vat die handdoeke, vat die handdoeke, né? Vat die handdoeke en go. Go. Vergeet van alles en almal. Hardloop so vinnig as wat ons kan. Laat ons net by veiligheid uitkom, asseblief. Ek wil net by veiligheid uitkom. OK. Daar is ons is safe. Oh, dankie tog. Ons het alles gedoen. Ons het alles gedoen wat gedoen moes wees. Ons het dit gedoen. Ons is veilig. We are safe now, my people. We are safe now. The shift has been completed. Haar kar is nog daar. Ek gaan die kar vir my vat. Waarvan praat jy? We Buy Cars sal daai ding opslurp, ou. Ja nee. Kom ons sit die fan aan. Dis 'n tradisie teen nou al. Daar's hy, die manager gaan nou bel in 3 2 1. Ek het geweet jy gaan bel. Kan ek 'n pay raise kry? Kan ek 'n pay raise kry? Ek worry nie oor wat ek moet doen nie. Kan ek 'n pay raise kry? Ek wil moet R15 000 pay raise. Jy weet nie waar ek moet sit ek hier die aand nie. Evening. I checked the notes from the last couple of nights. Just keep doing the same thing. If someone calls, you check them in. If something's wrong, you note it. That's it. Jy is nie 'n goeie manager nie, is jy? Kry 'n baksteen vir beskerming. Weet jy wat? Ek dink dis 'n goeie plan. Waar is die bakstene? Hoekom is hier nie bakstene nie? Weet jy wat? Ons kan nie eens weghardloop nie. Oh nee, waar is haar kar heen? Hallo? Sy het nie eens 'n kar nie. Okay. Ons los hom daar. O wag, moet ek daar? Okay. Dadelik begin met die tasks. Ons begin sommer dadelik. Ons begin dadelik met die rowwe goed. Ons begin dadelik met die rowwe goed. Okay, ek sien hoe loop hy. Alrighty. Okay, julle sien ons is nou eers 25% klaar met die game, né? Nee. So ek dink hierdie en ons is hierdie was 'n decent, okay, for 46 minutes. So ons gaan môre aand aangaan met episode 2 en ons gaan dan nog 'n game speel met dit. So ons gaan hierdie was episode 1, ons gaan nog 'n game jol met dit.